Ek wil gou met jou gesels oor 'n ding wat baie aandag ontlok het die afgelope tyd, en dit is die gebeure in die wêreld. Mense skryf daaroor, praat daaroor, die media berig daaroor. En selfs in kerke en in Christelike gesprekke word dit nou veral opgehaal. En veral waar die gebeure in Israel nou gebeur, word die fokus gesit op die einde van die wêreld. Maar die einde van die wêreld is nie so seer die probleem en dit waaroor berig word en gesels word nie, maar die einde van die wêreld en wat rondom dit gebeur, wat rondom dit die verwagting daarvan is, is waaroor alles gaan. En baie keer voel dit of dit ons meer bang maak en meer angst bevange maak om nie voorbereid te wees om dit alles te hanteer en te sien wat vir ons wag en wat op ons kom nie. Maar hoor wat sê Hebreërs 1 vers 1 tot 2. In die verlede het God baie keer en op baie maniere met ons voorvaders gepraat deur die profete. Maar nou, in hierdie laaste dae, het hy met ons gepraat deur die Seun. God het hom, deur wie hy die wêreld geskep het, ook erfgenaam van alles gemaak. En ek wil vandag jou die aandag fokus, nie op die einde en die gebeure nie, maar dat die einde die klem gelê moet word op Jesus Christus. Want die einde gaan oor Jesus Christus. Die einde gaan nie oor die gebeure en dit wat op ons wag en al die bangmaak stories nie. Die einde gaan oor Jesus. Dit gaan oor dat hy geopenbaar sal word as die koning van die konings. En dat ons, ten spyte van alles wat gebeur, ten spyte wat op ons wag, ons die koning van die konings gaan ontmoet, en dat hy, as die koning, homself gaan openbaar aan die wêreld. So die eindstory is nie 'n bangmaakstory nie. Dit is eerste, 'n tyd wat ons aan ons medemens goed moet doen en dien. Dit is 'n geloof uitdraastory wat ons juist nou in hierdie tyd meer moet Christus uitleef en uitdra en glo in hom in hierdie tyd. Dit is in hierdie tyd dat ons moet regleef al hoe meer en seker maak dat ons lewenstyl, dit wat ons doen, ons dade, al hierdie dinge, in lyn is met God se woord en dit wat hy wil hê ons moet doen. En dus maak dit dat ek nou al reeds aktief is in God se koninkryk, dat ek nie nou sal passief wag vir sy koms en sien hoe die gebeure uitspeel. Nee, dat ek nou reeds aktief is en aktief bly totdat hy sy koning kyk sigbaar maak hier op die aarde. So ek wil jou aanmoedig, wanneer jy hoor oor eindstories, wanneer mense praat oor die einde, moenie die fokus gaan soek by die bang maak en by die onvoorbereid nie. Bring die fokus op by Jesus Christus. Bring die fokus oor hoe jy jou lewe kan in lyn bring sodat jy meer betekenisvol sal wees vir God se koninkryk. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons nie hoef bang te wees vir die einde nie, want U is, Jesus is in die einde. Dankie dat ons hierdie lewe kan leef ten spyte van al die gebeure, omdat ons weet dat die koning van die konings sy opwagting gemaak en homself openbaar maak aan die wêreld. En ons sê vir dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.